up 475. Right, en 1, 3, 3 MOA rechtswind. Right. As jy reg is, kan jy maar toemaak en gooi. Ok, is gaan lewendig. Vir hy skouer. Staan hy weg of na jou toe? Skiet jou in die middel van die bok. Moet nie te laag skiet nie, want hy het die koel gaan mis nou af na hom toe. Staan weg, Robert, die net daar in hy vou. Nou kan jy hom net so in hy vou kap. Ja. As jy reg is, kan jy maar gooi. Mooi Willem.